Goeiedag vrienden. Vandaag het ons die geleentheid om saam weer die woord van die Here oop te maak en saam te vat wat daar ontstaan in die boek van Handelinge. En ek wil graag so'n bietjie met Paulus bezig wees vandaag. Wat de voorreg is het om hierdie woord te vat en dan heen en weer te blaai rondom diezelfde gedachte en dan te kijken wat dit voor ons betekent. Het was een deelkie van Paulus' Damascuspad rondom zijn bekering wat ik vandaag wil hanteer, wat ik hoop vir elkeen van ons een vraag dalk beantwoord, of zekerheid gee ten opzichte van een vraag wat jy al lang al in jou gemoed ronddra. Misschien het jy dalk al die antwoord. Dan hoop ek kan ons op bestaan dalk gesprek hee oor. Maar mag die Heere jou bedien vandag, uit dit wat ons uit Handelinge 22 gaan lees, maar ons gaan ook kyk wat staan aan Handelinge 9 en ook in Handelinge 26, want dis drie weergawes van precies diezelfde verhaal rondom Paulus se Damascuspad. Die 9 is waar die Damascus ontmoeting met die Here fisies met Paulus self gebeur. Dan lees ek in Handelinge 22 waar Paulus dit die eerste keer moet oorvertel om homself te verdedig, want nou Paulus het moes nou besig raak hier tussen die Jode en hy leef in sy opdrag wat God vir hom gegee het. En nou begin hy moeilikheid kry. En dan in Handelinge 26 moet hy homself weer verdedig voor iemand anders. En ja, dis waar by ons gaan stilstaan, dis waar ons gaan krap, dis waar ons gaan besig wees oor wat hier met Paulus gebeur het en dan die boodskap rondom wat dit vir my en jou beteken. Kom ons bid lekker saam. Ek hoop in elk geval jy het 'n fantastiese week gehad en nou het ons die geleentheid om die nuwe week te begin, want Sondag is ons nou die eerste dag van die week. Het ons die geleentheid om hierdie nuwe week te begin met die woord van die Here en ons kan saam daan delf. Kom ons bid lekker saam en ons praat met die Here en ons stort net sommer ons harte en ons gedagtes 'n bietjie uit teenoor hom en ook ons dankbaarheid teenoor hom, want hy is 'n goeie God. Hy is 'n Vader, hy is 'n Skepper, hy is 'n Onderhouer, hy is lief vir ons en hy deel homself met ons deur sy Heilige Gees, deur sy Gees. Kom ons bid. Hemel Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om met U te kan praat in gebed. Dat het een van die maniere is hoe ons met U kan praat en hoe ons met U kan besig wees. Ons kan sing, ons kan bid wat ons nou doen, ons kan met mense praat oor U, ons kan getuig, ons kan in 'n selgroep wees. Maar dit is so wonderlik om met U te kan praat as die drie-enige lewende God en ons kom na U toe Vader in die naam van die Seun Jesus Christus. Ons kom ook in ons onderwerp onmiddellik, ons praat, ons gebed aan Heilige Gees en ons sê, Heilige Gees, neem oor. U weet wat ons moet bid. Dankie Jesus dat U ons woorde reg draai tot by die oor van die Vader. En dankie dat ons nou met U mag praat. Dankie vir 'n week wat verby is. Dankie dat U ons bewaar het. Dankie Here vir koue. Dankie ook vir 'n sonnetjie wat deurkom. Dankie vir gevoel, dankie vir tas, dankie vir gehoor, dankie vir reuk, dankie vir sig. Here, dankie vir ons huise waar ons kan bly. Dankie dat U ons wakker maak. Dankie dat U 'n God van waarheid is, dankie dat U 'n God van beloftes is. Dankie dat U 'n God is wat ons nie teleerstel nie. Dankie dat U 'n God is wat ons kan vertrou. En dankie dat U ons aanvaar en liefhet soos ons is. Dankie Here dat U besig is met ons en dat U ons wil verander om meer en meer die beeld gelyk te word, om meer en meer soos U te word, om meer en meer ons U die spil van ons lewe te maak. Here, ons te anker, ons te vas te maak in U en aan U. Dankie dat ons die geleentheid het dat ons ons lewe aan U kan oorgee. Dankie dat U ons elkeen met 'n spesifieke doel geskaap het. Dankie dat niemand van ons op hierdie aarde nutteloos of doelloos of allerhande leuns van die vyand vir ons bring, dat ons nie so is nie. Maar dat daar 'n waarheid is aangaande elkeen van ons in hierdie lewe. En help ons om vandag daarby uit te kom. Help ons om by uit te kom by dit wat U met hierdie teks bedoel het en wat U met ons wil deel. Dankie vir Paulus. Dankie dat U hom omgedop het, Here, want U het 'n plan met hom gehad, en daarom het U hom nie dan net maar laat begaan nie. Hy het op 'n plek gekom waar U hom gestop het, waar U sy rem opgetrek het, Here,
en hom omgedraai het. Heere, en dan bring ons nou mense voor u, wat ons ook graag wil sien, dat julle omdraai. Mense met potentiaal, mense wat ons, hulle is dynamies, hulle het oorredingsvermoe, hulle het een vryheid van spraak, maar hulle dien u nie, Heere. Heere, kan ons name voor u kom neersit. Knooi jou nou om so in jou, waar jy bid, saam bid, een naam of drie of ses voor die Heere neer te sit, wat jy regtig hoop, dat hierdie persone tot geloof sal kom. Heere, dankie dat jy met hierdie mense, dat jy hulle geskaap het met die doel, soos vir my. Heere, ons roep hulle in die koninkryk van Jesus Christus. Ons roep hulle in by die naam, ons seën elkeen van hierdie mense nou, in die naam van Jesus, met die verhouding met die wedergebore, levende, opgestaande Heere. Ons roep hulle in die verhouding in met Jesus Christus, die koning van die konings, die Heere van die Heere. Ons roep hulle in ontmoeting in, Vader. Dankie Heere, dat ons hulle nou kan oorlaat in die tyd en die plan. Vra Heere, wees met hulle besig. Dankie dat ons ook kan uitroep, Maranatha, kom Heere Jesus, kom. Maar Heere, help ons om wakker te wees vir die koms en ons kant recht te hou vir wanneer die opdaag. Neem nou die woord Heere, dankie dat ons het kan lees, maak het vir ons oop, laat het in ons geestmens inspreek, dankie. Ons bid het in Jesus naam. Amen. Vrienden, kom ons begin by Handelinge 22 vandag lees, as jy hom gou daar in jou Bybel wil raakblaai, Handelinge 22 vers 1. Paulus is nou, soos ek gesê het vroeger, Paulus is lekker bezig om tussen die Jode te werk, en nou het hulle genoeg gehad van hom, hulle wil hom bietjie stop, en hulle kry hom voor die raad, en nou moet Paulus by ons staan, want nou moet hy sê, wie hy is, wat hy is, hoe hy is, en die gat ons. Broeders en vaders, dis Paulus wat in die woord is, luister nou na my verdediging teenoor julle, en toe hulle hoor dat hy hulle in die Hebreëse taal toespreek, was hulle nog stiller, en hy sê, ek is 'n Jood, gebore in Tarsus in Cilisië, maar opgevoed in hierdie stad aan die voete van Gamaliel, streng ooreenkomstig die voorvaderlike wet en ijveraar vir God soos julle allemaal vandag is. Hierdie weg, bedoelende die Godsweg, die weg van Jesus Christus, het ek vervolg tot die dood toe en manne en ook vrouwe geboei en in gevangenisse oorgegee. Soos ook die hoofpriester en die hele raad van ouderlinge my getuies is. Van hulle het ek ook briewe ontvang en na die broeders in Damascus gegaan, om ook die wat daar was geboeid na Jerusalem te bring, sodat hulle gestraf kan word. Maar terwyl ek op reis was en na by Damascus kom, het daar op die middag skielik 'n groot lig uit die hemel my omstraal. En ek het op die grond geval en 'n stem vir my oor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En ek het geantwoord, wie is jy, Here? En hy het vir my gesê, ek is Jesus, die Nazarener, wat jy vervolg. En die wat saam met my was, het wel die lig gesien en bang geword, maar die stem van hom wat met my gespreek het, nie gehoor nie. En ek het gesê, wat moet ek doen, Here? En die Here het vir my gesê, staan op en gaan na Damascus en daar sal jou vertel word, alles wat aan jou opgedra is om te doen. Alles wat opgedra, alles wat vir jou beplan is, wat jy moet doen. Toen ek dan weens die grans, omdat die lig nie kon sien nie, is ek deur my metgeselle by die hand gelei en het in Damascus gekom. En 'n sekere Ananias, 'n vrome man volgens die wet, wat 'n goeie naam gehad het, by al die Jode wat daar woon, het na my gekom en by my gaan staan en vir my gesê, Saul, broeder, word siende. En op dieselfde oomblik het ek hom aangekyk. En hy het gesê, die God van ons vaders het jou voorbeskik om sy wil te ken en die regverdige, dit is Jesus, te sien en die stem uit sy mond te hoor, want jy sal vir hom by al die mense in getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. En nou, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sondes afwas terwyl jy die naam van die Here aanroep.
Ek wil vandag graag praat oor hierdie vers 9 en 10. En die wat saam met my was, het wel die lig gesien en bang geword, maar die stem van hom wat met my gespreek het, nie gehoor nie. En ek het gesê, wat moet ek doen, Here? En die Here het na my, vir my gesê, staan op, gaan na Damascus en daar sal jou vertel word alles wat in jou opgedra is om te doen. Net gauw hiervoor dat ek aanwaai, hierdie Ananias, daar is drie Ananiasse van wie ons in die Bybel lees. Die een is Ananias en Safira wat gejok het oor die belastinggeld vir die grond wat hulle ontvang het, of die geld vir die grond, wat toe niks hou afstaan nie en wat toe al twee dood neergeval is. Dan het daar Ananias die hoofpriester en dan is daar hierdie Ananias wat ons hiervan lees. Maar kom ons lees gauw dieselfde weergawe in Handelinge 9. Daar staan. Kom tel hom op by vers 6. En terwyl hy bewe en verbaas was, sê hy, Here, wat wil jy moet ek doen? En die Here antwoord hom, staan op en gaan na die stad, en dit sal jou gesê word wat jy moet doen. En die manne wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan, terwyl hulle wel die stem hoor, maar niemand sien nie. Toe staan Saulus van die grond af op, en alhoewel sy oë oop was, het hy niemand gesien nie, en hulle het hom aan die hand gelei en in Damascus ingebring. Vers 7, en die manne wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan, terwyl hulle wel die stem hoor, maar niemand sien nie. Het geweet 22 vers 9, en die wat saam met hom was, het wel die lig gesien en bang geword, maar die stem van hom wat met hom gespreek het nie gehoor nie. Met ander woorde, nie gesien nie en ook nie gehoor, het net die lig gesien. Volgens 9, nie gesien nie, net die lig, maar nik Marley het gehoor. Hier niks gehoor nie. En nou kom ons blaai net gauw om na Handelinge 26 vers 14. En daar staan, kom ons praat, lees gauw van 12 af. Toe ek dan daarvoor na Damascus op reis was, met volmag en opdrag van die owerpriesters, het ek, o koning, in die middel van die dag op die pad in lig uit die hemel gesien, sterker as die glans van die son, wat my en my reisgenote omstraal het. En toe ons allemaal op die grond val, dis nou weer een ander weergawe, op die grond val, hoor ek een stem met my spreek en in die Hebreeuwse taal sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. Toe sê ek, wie is die Heer? En hy sê vir my, ek is Jesus wat jy vervolg. Maar rig jou op, staan op jou voete, want hiertoe het ek aan jou verskyn om jou te bestem tot die dienaar en getuie van die dinge wat jy gesien het en van die dinge waarin ek nog aan jou sal verskyn. Terwyl ek jou verlos uit die volk en die heiden na wie ek jou stuur, om hulle oë te open en so gaan die story aan. Dit is Paulus' opdrag. Kom ons lees maar gauw. Om hulle oë te open dat hulle hul van die duisternis tot die lig kan bekeer en van die mag van die Satan tot God, sodat hulle deur die geloof in my vergifnis van sonde en 'n erfdeel onder die geheiligdes kan ontvang. Dis Paulus' werk. Dis wat hy moet gaan doen. Hy moet die mense tot bekering bring. Hy moet hulle vertel van Jesus. Hulle moet in 'n verhouding inkom, hulle moet God die Vader die drie enige ontdek en in 'n verhouding inkom. My vraag vandag, my tema vir vandag is vers 9, waar daar staan. En die wat saam met hom was, het wel die lig gesien en bang geword, dis wat ons in al drie dele lees, maar die stem van hom wat met my gespreek het, nie gehoor nie. Die ander twee weergawes het hulle die stem gehoor. Was bang, versigtig, maar die stem gehoor. Dit wil toch blyk dat in die vorige hoofstuk, se vers 40, daar 'n antwoord op hierdie weerspraak, teenspraak, bietjie gegee word. En dit is dat daar staan, en toe hy dit toegelaat het, gaan Paulus op die trappe staan en wink met die hand vir die volk. En nadat daar 'n groot stilte gekom het, het hy hulle in die Hebreeuwse taal toegespreek en gesê. Dis maar volgens verklarings en vertalings en aanwysings wat ek nou hierdie vers gelees het as 'n moontlike antwoord. Want dit wil blyk dat die bedoeling van vers 9 volgens hoofstuk 22 is dat die manne wat saam met hom was, was nie noodwendig Hebreërs nie. So hulle het nie noodwendig Hebreëus of Aramees verstaan nie,
maar hulle kon hoor dat word met hom gepraat, en in hierdie weergawe van Paulus sê hy, hulle kon nie hoor nie met die bedoeling, hulle kon nie verstaan wat gesê word nie, want hulle het nie die taal verstaan. En vriende, ek dink jy kan begin aflei waar in my rigting beweeg vanoggend. En dit is, daar is baie vrae oor die stem van die Here. Daar is baie mense wat sê, ek wil so graag die Here se stem hoor. Daar is so baie mense wat sê, kan hy nie met my praat soos hy met Samuel gepraat het, toe Samuel daar by Eli was, en hy in die nag God se stem gehoor het, en gedink het, is Eli wat hom roep, en by die tweede keer toe hy gaan vraag, toe sê Eli vir hom, as jy dit nou weer hoor, sê net praat Here. En toe praat die Here met hom soos 'n basuin, soos 'n megafoon, soos 'n luidspreker praat hy. Baie van ons sal sê, as die Here tog net so met my sal praat, dan sal ek hoor, dan sal ek verstaan, dan sal ek doen. Vriende, ek wil volgende vir jou sê, jy moet, as jy in 'n verhouding met Jesus Christus is, as jy in 'n verhouding met die Drie-enige God is, moet jy ophou beginne wonder hoe klink God se stem, en jy moet net luister wat hy vir jou sê. Want die woord sê vir my, die skape ken die herder se stem, en daarom stap hulle agter hom aan. Kinders ken hulle ouers se stemme, want hulle word by hulle groot. Daar is verhouding, hulle leer hulle ken, daar kom jare aan, en hoe langer dit is, hoe beter ken hulle die stem, en verskillende stemtone en stemtrante ken hulle, en verstaan hulle, en hulle weet, ok, nou moet ek versigtig wees vir papa en mama, want die kom het in. En hoe meer jy in 'n verhouding met Jesus Christus ingaan, gebeur dieselfde. Jy ken sy toon, jy ken sy trant, jy weet, want hy praat met jou, jy is sy kind. Maar hier is 'n baie mooi ding wat hier staan. En dit is wat ek vir jou wil sê, vriende, ja, daar is 'n verskeidenheid van maniere hoe Jesus met jou praat, of God met jou praat. Hy praat deur 'n stem, hy praat deur gebed, hy praat deur musiek, hy praat deur sy woord, dis die beste manier, hy praat deur drome, hy praat deur visioene, en dan is daar 'n legio ander wat mense sê, hy praat met my in die natuur, of hy praat met my as ek draf, of hy praat met my as ek met my motorfiets ry en my helmet is op, of my valhelm, en ek is daar besig om te sing en te bid en te fluit, en dan praat ek en die Here lekker met mekaar, en dan hoor ek, want ek is afgesonder, ek is privaat. So God weet wat jou plekkie, jou beste omgewing om sy stem te hoor. Hy weet wat daai plek is. Ek wil vir jou vanoggend gemoedsrus gee. Hoopelik. En ek wil vir jou sê, God gaan met jou praat in die taal wat jy verstaan. God gaan met jou praat, wanneer hy weet, jy het nou nodig om hom te hoor. Gaan God met jou praat, dat jy sonder om te wonder sal weet, nou is dit die Here met wat met my gepraat het. As jy in 'n plek is waar jy onseker is en jy kort sekerheid, dan gaan die Here met jou praat, dat jy klinkklaar sal weet, jy moet net na hom soek. Onthou nou wat ons al baie vir mekaar gesê het, vir al die mense wat by my in die bediening is, hier op Oudtshoorn. Ons stop baie maklik by Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir jou beplan. Maar die mense is huiwerig om verder te lees by daardie deel. Want daar staan, nou sal jy God begin soek en hy sal hom laat vind. Want hy wil met jou in 'n verhouding intree. Ons lees in Matteus 7 daar 'n deel van die bergpredikasie waar daar staan, klop, soek, vind. Klop, soek, vind. Die Here speel nie met ons wegkrypertjie, dat jy hom nooit kan kry, en dan speel hy met jou 1, 2, 3, blok myself, en dan sit hy verby, want jy jou kans gemis, want hy het voor jou uitgehard. Of het jy hoeveel weggekry, dat jy hom nie kon kry nie, dis nie God nie. Nee, hy sê, ek sal my laat vind. Ek sê jou toelaat om my te hoor, ek sê jou toelaat om my te verstaan, want ek is lief vir jou. Daar is niemand van ons, wat met ons kinders praat, of met ons ouders praat, en dan op een stadium sê ons, ach, los het toch, man, het jy wil my nie verstaan, of jy wil my nie hoor nie, of ek gaan hom maar so aanbrabbel, dat jy my nie kan verstaan nie, nee. Ja, hy vat het verder, in ander voorbeeld, en sy sê,
Wie sal as sy seun vir hom 'n klip vra vir hom dit gee, of as hy 'n brood vra 'n klip gee? Hoeveel te meer sal ek as God nie vir jou? Ek sê vir jou vriende, die Here weet wat jou behoefte is, die Here weet wat sy taal jy verstaan, die Here weet vir wat sy taal jy reg en ryp is. Die Here weet hoe jy om die beste gaan hoor. Paulus het 'n dramatiese ontmoeting met God nodig gehad. En daarom druk hy vir Paulus en hy verblind hom totaal en hy druk hom vas op die grond, in aanhalings. Maar Paulus het onmiddellik geweet wie dit is, onthou nou net, hy het Jesus vervolg, hy het hom gehaat, hy het mense doodgemaak, hy het mense in gevangenisse gegooi, wat het pad met Jesus gestap het, en toe hierdie ding met hom gebeur, toe sê hy, wie is u Here? En Jesus antwoord hom, hy sê, ek is Jesus, die Nazarener wat jy vervolg. En dan die volgende vraag wat Paulus vir hom vra, die eerste vraag wat hy vir hom vra is, wat moet ek vir u doen? En dan begin die Here met hom praat, en hy sê vir hom, staan op, ga na Damascus toe, daar sal iemand vir jou wag, hy sal vir jou sê wat jy moet doen, maar ek het 'n baie spesifieke taak vir jou. En ek berei jou nou voor daarvoor. En dan kom hy in Damascus aan, en dan sê die Ananias wat hom ontmoet, en hierdie Ananias begin vir hom sê, die God van ons vaders, vers 14, het jou voorbeskik om sy wil te ken, dit was al die tyd deel van Godse plan vir jou, dat jy gaan precies weet wat Godse wil is. Jy sal die regverdige Jesus sien, dit het gebeur, hy het hom in een vorm van een lig gesien, en jy gaan die stem uit sy mond uit hoor, dit is waar ons nou praat, want jy sal vir hom by al die mense getuie wees van wat jy gesien en gehoor het, en dan die verdere opdracht wat Paulus nou eers moet gaan doen, sodat hy aan die gang kan kom, sodat hy geaktiveer kan word, sodat hy vervul kan word met God se gees, en dat hy kan begin werk. Vriende, hoe klink God se stem vir jou? Waar hoor jy hom die beste? Wanneer laas het jy sy stem gehoor? Hoe baie begeer jy om sy stem te hoor? Roep jy ooit uit na hom en sê, Here, ek soek die stem, liewe Heer, ek wil die hoor, liewe Heer, ek wil die verstaan, liewe Heer, ek het die so lank laas gehoor, ek het die so lank laas ervaar, ek begeer die Here. Soek ek en jy met ons volle wese na die stem van God. Begeer ek en jy dit dagliks. Vriende, hoe baie delf ek en jy die woord? Hoe baie begeer ons die stem van God wat hy in hierdie woord laat skryf het? Alles wat hier staan, alles wat hier staan, het God die Vader deur sy gees aan die skrywers gesê en geopenbaar. Hierdie is die stem van God, dis sy woord, dis sy woorde. In die begin was God se woord, die woorde, Jesus was daar. In die begin was die woord daar, die woord was by God, en die woord was self God. Of jou vraag volgend as jy sukkel om God se stem te hoor, hoe baie lees jy die Bybel? Hoe baie tyd spandeer jy op hierdie met hierdie swart op wit? Hoe baie vat jy dit wat hier staan, of hoeveel debatteer jy en redeneer met dit wat hier staan? Of jy weer volgend sê, Jeremia 29 vers 11, die Here weet wat hy vir jou beplan. Dan die ander tekst wat ons so baie graag gebruik, en wat baie specifiek ook vir die jode is, is Jesaja 43, waar hy staan, ek ken jou, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne, al gaan jy dier rivier, al gaan jy dier die rivier en dier vier, ek is by jou. Vriende, die punt is, jy moet nie begin twyfel oor jou doel, wat jy nog nooit, of dalk langlaas, God se stem gehoor het. Begin jy op twyfel oor Godse teenwoordigheid by jou, in jou, omdat jy dan nie hoor nie. Dit is nie die maatstaf nie. Dit is nie die maatstaf nie.
Ek dink die woord van God is die algemene taal van God. Dit is hoe hy met allemaal praat, is die Heer sy woord. En dan kom die ander speciale maniere, bietjie extra, kan ons sê die bietjie bederf, dan kom dit by. Wat hy met jou praat in een droom, of in een visioen, of met een vriend, of met een profeet, of met een, of hoe ook al. Dalk met my praat die Heere baie met liedere. Maar ek ervaar hom in die natuur. En wanneer ek een motorfiets het, wat ek nie tans het nie, en as ek my valhelm op my kop het, daar praat ek in die Heere onbeskryflik lekker, want ek is afgesonder en als weer galm, en dis my hemels daarbinnen. Vrienden, as jy Godse stem begeer, moet jy sy woord lees. Wat ek wil vir jou sê, God het met jou een plan, God het met jou een doel, en hy gaan nie met jou stom wees, dat jy die hele tyd moet ronddwarrel en rondvlieg en rondfladder, omdat jy nie weet wat jou rol is, of wat jou doel is, of wat jou plek is, of wat jy vir hom moet doen nie. Nee, jy te doen op hierdie aarde, moet nie oor Godse skynbare afwezigheid van sy stem, van jou hoorvermoe van sy stem, nou begin twyfel in jou rol nie, of in jou doel nie, of in jou plan nie. Jy stap dalk lank al in jou plan. Jy is dalk lank al bezig met dit wat God vir jou gesê het om te doen. Maar o wee, omdat jy nie hoor nie, en jy hoor ander mense sy getuienisse, nou kom die vyand in met twyfel, en hy kom in met leuns, en ek lees vroeger, hy is die vader, weer eens die tekst waar ons van, hy is die vader van die leen. Hy wil alles omverwerp, hy wil alles vir jou sleg maak. Hy wil niks vir jou goed heen, en het staan in Johannes 8. Hier by vers 4, 5, 6, 37, en ek denk later in die 40 gedeelte ook. Hy wil niks sê, dit moet met jou goed gaan heen. Hy sal vir jou lieg en jou bedrieg om jou uit die wil van God uit te kry. Maar die Heere het met jou een plan en die Heere het met jou een doel en die Heere sê vir jou, my kind, luister na my stem. Kom lê met jou oor op my bors, dat jy my hartklop kan hoor. Kom lê met jou oor op my mond, dat ek in jou oor kan fluister. Ek gaan met jou praat in die taal wat jy verstaan. Hy en die Heere het daar met mekaar Hebreeus gepraat. En daarom dan hierdie tekst waar hy sê, wel dan in sy eerste verdediging sê, die ander kon nie hoor wat die Heere vir my sê nie. Hulle moes dit net doen. Wat ek vir hulle daarna gesê het. Staan op en gaan in Damascus. En ek sê jou vertel word alles wat ek in jou opdra om te doen. Toen ek dan weens die glans van dat ek nie kon sien. En sy deur my metgeselle met die hand gelei. En het in Damascus gekom. Ek hoef jou ook met alle woorde sê. As jy sikkel, gaan die Heere mense langs jou neersit. Om jou te vat na plekke waar jy God gaan ontmoet. Jou opdrag gaan hoor. Sy stem gaan hoor. Maar dan moet ek en jy sê, help my asseblief. Maar baie keer is ons so trots, baie keer het ons een stuk minderwaardigheid wat ons terugtrek, en dan wil ek nie vir ander mense sê, jong, hoe hoor jy die Heere, of waar hoor jy die Heere, want kan jy net met die saam met my bid om die Heere sy stem te hoor nie, wil jy nie saam met my op pad wees nie, wil jy net my aanvat en my bietjie begelei nie, want ek sukkel om te hoor, ek sukkel om te sien, of, o nee, dis volgens my privaat saak, my verhouding met die Heere, dit het niks met niemand te doen nie, ek is privaat hierdoor. Vrinde, die Heere het nie gekom vir privaatheid nie. Die Heere het gekom so dat die wereld kan hoor van hom. So dat die wereld kan weet van hom. So dat die hele wereld kan hoor, daar is een drie-enige God wat lewe, wat een hart vir jou het, wat een doel vir jou het, wat een plan vir jou het, en jy moet hom aanneem. Vrinde, miskien sit jy vir oggend en luister hierna, of kyk hierna, en sê, ai buddies, ek begeer so Godse stem. Miskien, ons praat altyd van die skille voor jou oor, miskien moet ons vir oggend vir jou bid, dat die skille op jou ore kan afval. Ek denk daar so partij keer dinge wat ons doen, dis die terrein waar ek nie nou rarig wil krap nie, maar as partij keer dinge wat ons doen, wat dit ons eie skuld is, dat ons die Godse stem hoor nie, omdat ons ons koppe wegdraai van hom af. Omdat ons nie nou sy stem wil hoor nie,
want ek doen wat verkeerd is in die oë van God. Hou my besig met dinge wat hy nie wil hê ek moet mee besig wees nie. Maar God raak nie stil nie. Ek en jy raak met hy keer doof. En dan het ons dalk Damascus ervaring nodig, waar God met sy glorie licht stil te bring, sy Shekinah light, ons tot stil te bring, zodat ons net kan besef, met wie ons te doen het. Hoe volgend vir jou sê, wat ek hier lees, wat vir my kostbaar was, en toe ek en my vrou vinnig hier oor gepraat het, vroeger van, het ons ook vir mekaar gesê, het was, voordat ek die ander tekste gelees het, het ons vir mekaar gesê, dat die ander nie kon hoor nie, beteken dit dat God in Paulus' geestmens dalk met hom gepraat het? Of beteken dit dat hy net, dat die ander doof gemaak was? Wat het hier gebeur? Toe die ander verklarings, maar ek wil steeds vir jou sê. Dit maak nie saak of ander hoor nie. Solank jy Godse stem hoor, solank ek Godse stem hoor, solank ons weet wat die Here vir ons sê, daar is 'n paar goed wat hy vir almal sê. Maar die Here het al vir my spesifieke goed in my lewe gesê, wat niks met ander mense te doen het nie. As ek dit sê, dan bedoel ek, ja, ander mense gaan dit ervaar, omdat hulle deel is van my lewe, omdat ek beweeg in die samelewing, net soos wat jy in die samelewing beweeg. En dan is dit nie goed wat jy kan verklaar nie, dis goed wat die Here vir jou gesê het, en jy moet gehoorsaam wees. En dan is dit goed wat die Here vir my vrou gesê het, of vir my kinders, of vir my ouers, of vir my skoonouers, wat niks met my te doen het nie, dis God se pad met hulle. So ek hoef jou ook vandag sê, as jy die Here se stem gehoor het, maar dit klink absurd, of dit klink belaglik, moenie twyfel nie. Want God het dit vir jou gesê. God het nie noodwendig vir ander mense gesê, man, jy moet gaan en jy moet die mense tot bekering bring, jy moet hulle vertel van God en jy moet al met die Jode moet jy besig wees. Dit was Paulus se opdrag. God het ook vir jou heeltemal 'n ander opdrag. Hy sê dat vir jou, ek wil net hê jy moet vir die siekes gaan bid. Ek gee nie om waar jy kom, jy moet vir die siekes gaan bid. Hy sê dat vir jou jong, ek wil juist die ou wat elke dag by 'n boemelaar op straat moet gaan sit en vir hom moet vra, ken jy die Here? Maar hy het ook vir ons almal gesê, julle moet my disippels wees. Julle moet my getuies wees. Jerusalem, Judea tot in die uithoeke van die wêreld. Jerusalem, Judea, Samaria tot in die uithoeke, ekskuus. Hy het ook vir ons allemaal gesê, jy moet my gehoorsaam. Hy het ook vir ons allemaal gesê, jy moet let op wat jy sê. Hy het ook vir ons allemaal gesê, jy moet let op hoe jy leef. Hy het ook vir ons, dis algemene goed vir allemaal. Hy het ook vir allemaal gesê, jy moet my nagmaal gebruik. Maar dan kom daar spesifieke opdragte, of spesifieke tye, of spesifieke antwoorde, wat God net met jou besig is. Want dis jou hart, dis jou begeerte, dis jou nood, of dis wat God weet, hy jou voorgeskep het, en jy is besig om te mis, omdat jy jou doof hou vir hom, of omdat het nog nie jou tyd was nie, en dan bonatuurlik kom, en hy ruk jou in, en hy ruk jou in lyn, en hy sit jou in jou plek, en jy begin stap met jou visie en jou missie. Ons het, ek speel so'n bietjie golf en ons het daar gesegde, as jy 'n set hou moet slaan en jy is onseker, when in doubt, go straight. Firm in straight. Nou wil ek vir jou sê, when in doubt, go straight. Die pad van die liewe Here is die regheid pad. Dis die smal pad. Weet Marisa, en vandag met die kinderboodskap, het sy met hulle gepraat oor die smal en die breë weg. Ietsie daarover dink ek moet gedeel. Nou wil ek vir jou sê, as jy twyfel of dit God se stem was, dan wil ek vir jou sê, stap die reguit pad. Walk the straight and the narrow. Want dit is vir almal van ons bedoel en reg. Maar stap, moenie begin rondkyk en begin twyfel en begin wonder nie, want o Vaderland, die vyand is die versoeker van hierdie wêreld. En onthou, God versoek niemand. God versoek niemand. Maar die versoeker is ook die leenaar,
is ook die een wat soos 'n brullende leeu, hy is nie 'n brullende leeu nie, hy is soos 'n brullende leeu, hy is die wolf in skaapklere. Hy loop rond en hy, as jy by hierdie virk of hierdie tee kom, of hierdie, dan sal hy vir jou sê, is dit links of is dit regs, en die dag jou stryd. Maar as God vir jou gesê, ek wil jy moet links, dan is jou stryd left. As God vir jou gesê het right, dan is jou stryd right. Maar ons moet loop waar God praat, ons moet loop waar God geloop het, ons moet doen wat God gedoen het. Vriende, jy kom dalk en jy sê van ja, dis reg, jy kan al die goed van jy sê, maar hoe klink sy stem? Wat vir jou sê, my vriend, my vriendin, maak oop jou ore, maak oop die ore van jou hart, maak oop die ore van jou verstand, maak oop jou fisiese ore, maak al drie dele van jou, jou drie eenheid, maak al drie dele van jou se ore oop, dat jy kan hoor, maar seël ook jou ore af vir enige invloed van buite. Daar is nie, jy het nie 'n fout en dis hoekom jy nie God nie met jou praat en jy praat met jou. Jy is dalk net nie op die oomblik gefokus genoeg nie. Jy is dalk nie ingestel nie. Jy is dalk te besig met iets anders. Maar God het 'n plan vir jou en hy praat met jou. En jy moet net sê, soos Samuel, praat Here, ek luister. Of soos Paulus, ja Here, wat wil jy vir my sê? En dan praat God met jou in die taal wat jy verstaan. Hy wil jou nie war hê nie, hy wil jou nie twyfel hê nie, hy wil jou nie de mekaar hê nie. Hy praat met jou in die taal wat jy gaan verstaan. Want hy wil jou met selfvertroue in jou pad stuur om met oortuiging want die Here het gesê te gaan doen. En dan kan mense maar met jou redeneer soos hulle wil, maar die Here het vir jou gesê. Mag jy vreugde vind in hierdie pad. Mag jy vreugde vind in hierdie wete dat die Here met jou 'n plan het. Mag jy vreugde vind daarin. En met 'n vertroue en 'n opgewondenheid begin oopgaan vir die stem van God. Omdat jy begeer om te hoor wat hy vir jou sê. Kom ons bid. Hemel Vader, dankie dat U met elkeen van ons praat. Dankie dat U vir elkeen van ons 'n spesifieke taal het, 'n spesifieke opdrag het, 'n spesifieke doel het. Here, indien daar iets is wat ek verkeerd doen, wat maak dat ek U nie kan hoor nie, wat my ore toemaak, wys my asseblief dat ek dit uit die pad uit kan. Maar Here, dankie dat ek weet dat U praat, dat ek vandag kon hoor as U met Paulus, wat 'n sondaar was, wat U vervolg het, wat U mense doodgemaak het, wat U gesoek het om U te vernietig, as U hom kon tot stilstand ruk en met hom kon praat in 'n taal wat hy verstaan. Dankie dat U met my sal praat en praat in 'n taal wat ek verstaan. Dankie Here, dat ek hier is met 'n doel. Dankie dat U woord die waarheid is. Dankie dat ek die Bybel kan lees en U so kan hoor en kan sien. Dankie Here, dat U met my 'n doel op aarde het. En ek vra U nou, praat Here, U diensknegt luister. Vriende, ek seën jou vandag in die naam van die Drie-enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, ek seën jou vandag, dat jou gees ore sal oopgaan, dat jy God in jou hart sal hoor. Ek seën jou vandag, dat jou ore van jou sielsdimensie, die ore van jou verstand sal oopgaan, dat jou denke vervul sal raak met God en sy inspraak, en dat jy hom in jou verstand sal hoor. Ek seën jou liggaam, jou fisiese ore, dat dit sal oopgaan, dat die skulp en die doppe sal afval nou in die naam van Jesus,
dat traditie wat jou doof hou, nou sal afval in die naam van Jezus. Ek seën jou dat jou fysische ore sal oopgaan, sal toegaan vir die wereld, maar sal oopgaan vir die stem, vir die begrip, vir die woord van God, vir die waarheid van God. Ek seën jou dat jou in jou fysische ore sal hoor, soos een bassein, en dat jy sal weet, dit is die Here wat met my praat. Ek seën jou dan met een gehoorzaamheid vir die stem van die levende God. Mag jy een hoor week hê, en mag jy verstom staan oor wat God met jou communiceer, omdat jy sy kind is, omdat jy vir hom geskep is, en omdat hy jou oneindig lief het. Bid het in die naam van Jesus. Amen. Vrienden, ek hoop hierdie boodskap val in jou hart, ek hoop hy val in jou gees, ek hoop hy val in jou wese, dat jy met 'n opgewondenheid kan gaan sit in jou Bybel lees, en vir die Here kan sê, praat Here, dat as jy vanmorgen ochtend jou Bybel vat, of vanaand, dat jy vir hom kan vat en sê, Here, hier is ek om te luister, ek gaan nou lees, ek wil hoor, dankie Jesus, dat ek die stem kan hoor, en dan begin jy lees. En as jy bid, dat jy oomblikke van stilte in jou gebed sal hê, waar jy die Here kans gee om met jou te praat, en nie net sal brabbel, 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 en jou storiekie sal afsteek nie, maar dat jy vir die Here sal kans gee om met jou te praat, intiem te verkeer. Jy sien intimiteit te twee kante, dit is nie net jy wat ingaan en inspring en jou intimiteit doen, en nou is het klaar nie, nee. Die intimiteit te tou wat twee punte, die Here wil met jou ook praat in intimiteit. Die belangrijkste deel van die intimiteit is die tyd. Die in mekaarse teenwoordigheid in beweeg een word en dit gebeur met tydspandeer. Mag jy een ongelooflike, intieme, hoorende week met God hê. Mag jy verstom staan oor wat hy als vir jou sê. Die Here gaan vir jou sê wat jy nodig het om te hoor. As jy moet hoor hierdie week, ek het jou lief, my kind, dan seën ek jou dat jy dit sal hoor. Tot ons volgende week weer met mekaar praat. Ek hoop jy het 'n fantastiese week. Laat het goed gaan met jou. Ons praat weer. Tot ziens.